naam van ons Heer Jesus Christus, baie welkom by hierdie eredienst, die derde sonnige advent. En ons dink vandag aan die Heerse komst wat blydskap beteken, so mag julle ook die Heerse blydskap en vreugde ervaar, waar hy ons ontmoet. Nou, ons het by ons sieke lys net so paar mense wat ek onder julle aandag wil bring vir voorbeding, mense aan wie ons dink. Natuurlik die hele lys, maar ons dink aan Dominee Elana, hulle seentjie Jason was hierdie afgelope week in die hospitaal in Bloemfontein, maar ons bid vir hulle en vir hom ook dat daar vir hom mooi herstel sal wees. En dan dink ons nog steeds aan Rainer Müller, wat ernstig siek is. Dan het Amorei Roots uit die hospitaal gekom en dit het goed gegaan met haar operasie, soos bid ook vir verder herstel. Hierdie week gaan Thuis de Swart in vir operasie, soos dink aan hom. En dan ons meegevoel aan Magda Skriven, wie sy ma oorlede is. Dan wys ons u op ons dienste die vakantietyd. Daar is die 16 in die gelofte diens by Brekkeners. Ons kersdiens is 25 december om 8:00, maar kyk pas so na al hierdie dienste. En verder is ons eredienste op sondag normale tyd 9:00. Ons het ook 'n paar verjaarsdae hierdie week. Maar speciaal wil ons vir oom Pikkie Bouwer en Tannie Anna Ouks baie geluk wens. Hulle albei is al in hulle 80's. So dit is ook 'n baie seënryke ouderdom en ons bid vir hulle gesondheid en ook dat hulle die dag saam met hulle geliefdes sal geniet. Dan is vanoggend ook die doop wat ons bedien aan Sjaal en Iletse dogterkie, Danila. So ons wil vir hulle ook baie geluk sê met die doop en mag die Here julle en julle familie, allemaal wat saam is, ook seën daarmee. Soos ons gesê het vandag, dink ons aan die blydskap wat die Here se koms bring en beteken. En ek steek hier die pinkers aan. Dit pink beteken vir baie mense vreugde. En dit is ook wat die Here Jesus se koms beteken. As ons nou daar in Lukas 2 die aankondiging van die engel luister, dan hoor ons ook dat dit is vol gedrenk eintlik ook in blydskap. Toe sê die engel vir hulle, moenie bang wees nie, want kyk, ek bring vir julle goeie tyding van groot blydskap wat vir die hele volk bestem is. Vandag is daar vir julle in die stad van Dawid die verlosser gebore, Christus die Here. En dan kan ons ook heerlik saam sing oor die goeie tyding, oor die blye tyding. Psalm 126 vertel nogal mooi hoe die blydskap beleef word wanneer die Here mens red en ons gaan ons diens ook begin in die woord van Psalm 126, so kom ons raak net so oomblikkie stil.
Toe die Here Israel uit die klauwe van een vreemde volk gered het, was sy kinders baie bly. Voor ons was dit soos een droom wat waar geword het. Ons het aan mekaar gelag en gepraat, so bly was ons. Allemaal, selfs die wat die Here dien nie, het het raak gesien en gesê, die Here het wonderlike dinge vir sy kinders gedoen. Ja, die Here het wonderlike dinge vir ons gedoen, en ons was baie bly. Amen. Nou geliefdes, ek groet julle ook in die naam van die Here. Genade en vrede vir julle, van God ons Vader, in ons Here Jesus Christus, deur die Heilige Gees. Kom ons antwoord die Here nou, met ons lofsang op hierdie seëngroet van hom. Daar was so'n liedjie wat sing Filippense 4 vers 4 sê, verbly jou in die Here, en dit is ook waartoe die Here ons uitroep, oproep, en ek lees vir ons hier uit Filippense 4 vers 4 tot 9. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. Verder broers, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang en gehoor en gesien het, dit moet julle doen, en God wat vrede gee, sal by julle wees. So roep die Here ons ook tot blydskap, 'n blydskap in die Here, maar 'n blydskap wat ons ook vind deur die dinge te bedink wat in die Here is, ons die feit dat ons kinders van die Here is, dat hy ons versorg, dat hy vir ons lief is, en ons dink ook vir al wat hy in Christus Jesus vir ons gedoen het, wat ook so voorop is in hierdie tyd. So kom ons sing 3:4 vers 1 en 3.
Nou, ons gaan vanoggend Psalm 61 saam lees. Ons is in hierdie adventstyd met klompie tekste van die profeet Jesaja bezig. Maar kom ons bid en dan vra ons die Here sy seën op die woord. Kom ons bid saam. Here, dit is ons wonderlik en goed en ons is ook baie bly om vanoggend hier saam te wees in die naam. Vooral ook waar ons denk aan die komst na ons, dat u oor ons ontferm, dat u met ons is, dat u ons hoor, dat u ons raak sien. En Here, u was ook goed die afgelopen tyd, ons het wonderlike reën ontvang, ons is gespaar en ons geniet gezondheid en ons geniet ook die teenwoordigheid van die Heilige Gees. Ons dank u daarvoor en ons vra dat u ook vanoggend vir ons deur hierdie woord sal ontmoet, dat u ons harte sal oopmaak en ons ontvanklik sal maak daarvoor. Ag Here, vergewe ook al ons sondes, waar ons u nie altyd vertrou nie, waar ons vasval in negativiteit en waar ons u uit oog verloor. Maar ons bid dat u dan opnuut weer vir ons deur u woord sal vorm, soos 'n pottebakker die klei. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Ons lees dan Jesaja 61 en ons lees van vers 1. Die Gees van die Here, my God, het oor my gekom. Die Here het my gesalf om 'n blye boodskap te bring aan die mense in nood. Hy het my gestuur om die wat moedeloos is op te beer, om vir die gevangenes vrylating aan te kondig, vryheid vir die wat opgesluit is, om aan te kondig dat die tyd gekom het waarop die Here genade betoon. Die dag waarop ons God sy vyande straf, maar almal wat treur vertroos. Die dag waarop hy vir die in Sion wat treur eer gee in plaas van smart, vreugde in plaas van droefheid, blydskap in plaas van hartseer. Hulle sal genoem word bome van redding. Die Here het hulle geplant om sy roem te vermeerder. Hulle sal die eeue oue pynhope opbou, plekke herbou wat lankal verlate lê. Hulle sal verwoeste stede weer opbou, plekke wat geslagte lank verlate lê. Uitlanders sal in julle diens wees en julle kleinvee oppas. Vreemdes sal in julle lande en in julle wingerde werk. Julle sal genoem word priesters van die Here, dienaars van ons God. Julle sal van die rykdom van die nasies geniet, die trotse eienaars word van hulle besittings. In plaas van vernedering sal julle twee keer soveel besittings hê as tevore. In plaas van minagting sal julle lof ontvang oor wat julle besit. Julle sal in julle land twee keer soveel besit as tevore, en julle sal altyd vreugde hê. Ek is die Here. Ek het die reg lief, ek haat roof en misdaad. In my trou sal ek my volk gee wat ek beloof het. Ek sal 'n ewige verbond met hulle sluit. Hulle afstammelinge sal bekend wees onder die nasies, hulle nakomelinge onder die volke. Almal wat na my volk kyk, sal besef dat hulle 'n volk is wat deur die Here geseën is. Ek is baie bly oor die Here, ek juig oor my God, want hy het my gered, vir my oorwinnaarsklere aangetrek. Ek is soos 'n bruidegom met 'n priesterkroon op, soos 'n bruid met haar juwele aan, soos die grond plante laat uitspruit, soos die plante in 'n tuin vrugte gee. So gee die Here my God die oorwinning en laat hy al die nasies luister na die loflied tot sy eer. Nou die Jesaja tekste wat ons hierdie adventtyd gelees het, waar het ons ook vanoggend lees, neem ons na 'n tyd in Israëlse geskiedenis, die volk van God, wat eintlik baie interessant is, hoekom na terug te kyk. Dit was 'n donker tyd gewees, maar een van die dinge wat ek daaruit geleer het, is dat ons tyd met al sy moeilikhede nie so uniek is soos wat ons dalk graag sou gedink het nie. En miskien wil 'n mens ook sê, maar gelukkig so. Maar hier in Jesaja 61 staan die volk behoorlik voor sending
onmoontlik. Een sending wat een ou as hy so daarna kyk, jou moed somme dadelijk in jou skoene sal laat sak. Hulle die Here se wonderlike uitredding uit ballingskap Babylon het hulle ervaar. Dit was ook te danke aan een verandering in die politieke landskap van die wereld. Kores van Perse het die Babyloniërs gewen in een oorlog, hy het hulle oorgeneem en toe het hy die vreemde volke wat daar gevangen gehou is laat gaan, onder andere Israël, het hy terug laat gaan na hulle land. Maar die volk van die Here het die Here se hand ook in hierdie uitredding gesien. En dit was een uitredding waarna hulle intens verlang het. Maar min het hulle voorbereid wat hulle getref het met hulle terugkeer daar in Jerusalem. Eeuwe ouwe bouwwerk, bouwwerk waarin hulle eeuwe geslagte aan gewerk en gebouw het. Ek dink maar aan die tempel, hoe lang Salomo daaraan gewerk en gebouw het. Die stede wat hulle opgebouw het, het hulle in pijn aangetref. Hy praat van verwoeste stede en plekke wat geslagte al verlate lê. Klink het dalk bekend? Ek wil nou nie te veel daarop hamer nie, maar ek was hierdie week by munisipale kantoor, ons sien op die nuus die verval van infrastruktuur en ons spoorweë en so kan 'n mens maar opnoem die platteland en dit is genoeg om 'n ou mismoedig te maak om te sien goed wat eeuwe en geslagte opgebouw is, word net so toegelaat om te verval en gestroop. Maar ons lees ook hier van roof en misdaad. Peer wil hou vraag, wat is niet? En wie is dit wat die zwaarste kry? Die armes. Hier is ook sprake van die armes, hierdie mense in nood aan wie die blye nuus vertel moet word, is eintlik mense nood, is eintlik die armes. Soos wat Jesus ook in die bergrede praat van die armes van gees. Salig is die armes van gees. Maar eintlik word hier meer bedoel as net armes, mense wat fisies armes is, maar het gaan hier oor mense wat hulpeloos en gebroken van hart uitsien en opkyk na God vir redding en uitkoms. Die armes is die mense wie se gees gebreek is of wie se gees op die punt van breekpunt staan. Dan moet ek sê, so gees kan 'n mens baie maklik in sy greep kry. En daarom moet 'n mens maar baie versigtig wees sodat 'n mens nie gevang word deur 'n gees van magteloosheid, van mismoedigheid, van depressie, van somberheid nie. En wat doen 'n mens as so 'n gees 'n mens wil oorval? Wel, ek dink as dit begin, dan trek 'n mens baie keer maar die gordyne toe, nê, en of 'n mens sien op daarna om die dag aan te trek en ou self reg te maak, jou hare te kam, mans loop dalk ongeskeerd rond, onversorg en vrouwens hou maar hulle pyjamas aan die dag, maar 'n mens word eintlik maar ingetrek al meer en dieper in 'n gees van verval en mismoedigheid. Ek dink hier in hierdie coronatyd toe die lockdown daar in die begin so swaar op ons gelê het, het baie mense in die verval van dissipline ook maar miskien lui geraak om hulle self te versorg en het alles maar laat gedoen in die dag. Die gordyne was maar toegetrek gewees. Want dan vat het baie keer net van die mense besluit om te sê, maar genoeg is genoeg, nou staan ek op, ek maak die gordyne oop, ek kyk na die son, ek sê hallo dag, dankie Here vir hierdie mooi dag en dankie vir al die geleenthede wat God my gee en ek gaan waspak toe of stort toe, ek maak my skoon en mooi trek, mooi klere aan, ek groet behoorlike 'n nuwe dag. Ons sê baie keer vat dit net 'n besluit,
om my uit te lig uit hierdie gevoel van te neergedruktheid en dan begin een mens sommer niet voel en kyk na een mens se lewe en wat wacht vir jou. Soms vraagt het iemand om vir een ouwe daar die gat te gaan haal en soms is het een mens self wat besluit, maar genoeg is genoeg. Maar dit doen die Heere hierdie, hierdie profeet. Die Heilige Gees inspireer hom, miskien het hy God in sy beloftes raak gesien, wat God reeds in die oorname van die Perse, van die Babyloniërs en die terugkeer vir hom, laat sien het dat God getrou is. Maar dit was waarschijnlijk ook een solidariteit met sy volk, wat in machteloosheid sit en nie kan sien om hierdie land te herbou nie. Dat hy opstaan en vir sy mense gaan sê, in die naam van die Heere, genoeg is genoeg. Ek het vir julle goeie nuus. Gaan, was nou daar die as wat julle oor julle koppe gegooi, daar die as en die stof wat julle oor julle koppe en kleren gegooi het af. Gaan maak julle skoon, want as hierdie mense gerou het, het hulle as teken van rou as oor hulle gegooi. En een mens kan dink, hoe hierdie ouwens gelyk het met hierdie as oor hulle. En ek glo, hulle het ook maar een gezicht van mismoedigheid, het het neergedruktheid gegee. Hierdie ouwens was lief om demonstratief ook te wees en om te wys hoe hulle voel, so hulle precies gewys hoe hulle voel. En hier sê die profeet, genoeg is genoeg, gaan was julle af, was julle gezichte, julle hare, sit vir julle skoon, helder, kleurvolle tulbande op julle kop. Gaan raak ontslaaf van die flenterklere, want hulle het hulle klere letterlik geskeer in rou, en gaan trek vir julle nieuwe klere aan. Hou op om daar die treur, dreun, sange van julle te sing, en kom, begin lofliedere sing. En toe, ja toe, sta nou op, want die Heer het julle raak gesien, hy het julle eer herstel, hy het julle hartseer en blijdskap verander, julle treurliedere in lofliedere. Baie jare later, sou die Heer Jesus ook self hierdie woord op hom geneem het, toe hy in die sinagoge Jesaja oopgemaak het en gelees het, die Gees van die Heer is op my. Hy het my gesalf om die evangelie aan armes te verkondig. Hy het my gestuur om vrylating vir gevangenes uit te roep, om genadejaar van die Heer aan te kondig. Nou die tekens van hierdie genadejaar was reeds daar, in Jesaja se tyd. Het die Heer hulle nie teruggebring na hulle land toe nie? Is hulle nie weer hier waar die Heer hulle geroep het in die land van belofte nie? Hoeveel meer sou die Heer nie aan hulle doen na hierdie wonderbaarlike uitreding nie? So kondig Jesaja vrylating van die gevangenis. Nou baie mense sê, dit moet ook simbolies gesien en gelees word, want hulle is mos nou al klaar vrygelaat waar hulle gevangenis was in Babylon. Dalk het hy ook gedink aan die jubeljaar, wat ook die genadejaar genoem is, waar skuld vrygeskeld is. Elke 50ste jaar moes mense, wanneer hulle goed verpand het, wanneer mense goed verloor het aan skuld, moes dit aan die mense teruggegee word, moes mense nieuwe kans gegee word, om vry van skuld, lig en blymoedig te lewe onder die Heere se genade. Maar dit het Jesus natuurlijk vir ons gedoen, toe hy gesterf het, en ons van ons sonde vrygespreek het. So kan kinders van die Heere ook mekaar se skuld vryspreek, mekaar vergewe, kan ons ook vir mekaar gun om ook in die genade en vryheid van God te lewe. En het ons nie ook iets daarvan miskien die afgelope jaar beleef, waar mense dalk nie hulle huur kon betaal of hulle wat hulle verskuldig is betaal nie. En toe het baie mense ook vir mekaar skulde vrygespreek en
genade gegee en verleen aan mekaar. Maar vir hierdie armes bevrydes, kom sê die Heere belangrike ding. Dit het eintlik amper dieselfde trefkrag as wat die Heere se woorde aan die armes van Gees daar in die bergrede, toe hy vir hulle gesê het, maar salig is die armes van Gees, want aan hulle, aan julle behoort die koninkryk van God. En dan sê hy vir dieselfde armes wat rondom hom op die berg vergader het, sê hy, maar julle is die sout vir die aarde, die lig vir die wêreld. In julle word die koninkryk van God gebou. So kom sê Jesaja vir hierdie armes, hierdie mense wat in nood opkyk na hom, hierdie mense wat te bevry is, julle is bome van redding. Dit is ons wat in Christus gedoop is, wat kinders van die verbond is, die Here bevry is en ingeplant is in die Here Jesus Christus, die Here doop ingeplant, verplant is in Jesus Christus om ook bome van redding te wees. Hierdie bome van redding laat my nogal baie dink aan die kameeldoringbome wat so volop in die noordweste van ons land is. Ou kry hulle in die Kalahari, hier op in Namibië, is 'n droë warm wêreld, dagtemperature styg maklik tot hier 40, 50 grade Celsius. Op party plekke raak die bome min, en dan kry jy hier en daar hierdie kameeldoringbome, maar hierdie bome is aangepas vir die woestynplekke. Hy het 'n baie diep wortelstelsel wat diep in die aarde en die sandgrond kan ingaan om water te soek en te vind. En hierdie bome is letterlik eilande van lewe daar waar hulle staan. In sy skadu kan jou diere en jou voëls kom lafenis en beskerming vind vir hierdie versengende hitte van daardie streke. So kry die voëls, die versamelvoëls veral kry neste, hulle het neste waarin honderde van hulle saam bly. En in hulle koeltes kom skuil jou roofvoëls en jou diere kom eet die pele wat uit daardie bome val. So in die droë tye dan is hulle ook 'n bron van voedsel vir die diere van die woestyn. So sê Jesaja sal hierdie armes sal ons dan wees bome van redding. Miskien staan ons nie altyd in gunstige tye en plekke nie, soos hierdie kameeldorings. Maar dis tye wat ons wortelstelsels baie diep kan groei in die verbond in God wat vir ons genadig is en waar die Here ons ingeplant het ook in sy trou en in sy liefde. Om dan ook vir latere geslagte en ons eie nageslagte bome van redding te wees, maar ook vir die omgewing waarin ons staan, om skade en kos te gee. So vervul ons dan ook, ons wat lewe uit God se goedheid, uit sy guns, ons roeping as priesters en medewerkers van God, wat die heerlikheid van God laat skitter. So, kom ons staan op. Kom ons trek daardie gordyne waarin ons so weggekruip het in negativiteit oop. Kom ons trek haar gordyne oop na God se son. Na Christus wat na ons toe gekom het om sy genade en redding ook aan ons te kom openbaar. Kom ons wees bome van redding. Kom ons wees priesters en dienaars wat God se guns en sy vryheid en genade ook na hulle rondom ons uitstraal. Kom ons wees ook plekke waar God se lof besing word. Amen. Here, dankie dat U vir ons goeie nuus gebring het. Dat U ook na ons toe gekom het en vir ons
bevrijding gebring het, dat u vir ons ook vry spreek van ons mismoedigheid en Here, vanoggend wil ons ook opstaan om u lig te wees, om hoop te bringen rondom ons, om u lof te besing. Maar Here, ons bid dat u ook hierdie week sal gaan met hulle wat dalk te neergedruk is, om wat de rede ook al, miskien is daar hartseer, miskien is daar emosionele mismoedigheid, en ons vra dat u ook bemoedigend en bemoediging sal bring daar, en maak ons ook bewus van mense waar ons kan bemoedig. En Here, so bid ons ook vir Thuis wat hierdie week gaan voor operatie, en ons bid dat u vir hom ook sal bewaren en ook sal genees na die operatie, wees met hom, en ons dankie dat Amorei uit is, en ons bid ook dat u vir haar sal ten volle genees en herstel, so bid ons vir Rainer, ons bid ook vir haar wat, en vir diegene wat verlies ervaar het, ook van mense nabij wat dood is die afgelopen tyd, en ons vra dat u vir hulle vertroosting sal gee. Ga met ons hierdie week, in Jesus naam, vra ons dit, amen. So ons wil weer eens, waar het nou dankoffer tyd is, baie dankie sê vir julle dankoffers en bijdraers, op wat een manier ook al, dankie dat julle gee, ook vir mekaar, als weet baie mense gee en ondersteun mekaar, het ook familie, so dankie ook daarvoor. En dan gaan ons nou afsluit met die oorwinningslied, en kom ons trek ook daarmee ons oorwinningskleren aan, wat die Here ons ook vir oggend toestemming gee om aan te trekken en sing dit tot eer van die Here. Ek sien in my gees die glorie en die almag van die Heer, die allerhoogste wat in liefde oor sy koninkryk regeer. Hy beloof aan die einde op die wolke kom. Die seën van die Here en gaan in sy vrede. Die genade van ons Here Jesus Christus, die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees is met julle. Amen.